Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons praat oor hoe kry 'n mens hoop in donker tye? Hoe kry jy ewige hoop sterker as die aardse omstandighede? Een van die maniere is om te vra, Here, het U hoop? Sien U 'n toekoms vir ons? Hoor hierdie woorde, Johannes 3 vers 16. Hy sê, God het die mensdom so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore gaan nie. Maar die ewige lewe sal hê. God het immers nie die seun na die mense wêreld toe gestuur om die mens te veroordeel nie, maar sodat die mens deur hom verlos kan word. As jy my vra het God hoop? Ja. Hy het soveel hoop, hy het sy seun gestuur en sy seun het gesterf en sy seun gee vir my en jou die ewige lewe. Hy sê die seun het nie gekom om die wêreld te veroordeel nie. Hier is vir jou woorde. God het nie 'n streep deur die mensdom getrek nie. God sê nie julle sonde is soos Sodom en Gomorra se nie, ek gaan julle verwoes nie. Nee, hy sê Jesus het nie aarde toe gekom om ons te veroordeel nie, maar om ons te red. God het hoop. Hy wil jou red. Hy wil jou die ewige lewe gee. Hy wil die mense om jou en my red. Ja, dit gaan dalk fisies swaar, maar baie keer is dit nodig dat fisiese swaar kry ons by geestelike verdieping uitbring. Fisiese swaar kry, verdiep my geloof, my soeke, my honger, my genade soeke, my bereidheid om te konfes. Swaar kry is baie keer nodig om by hierdie ewige lewe uit te kom. God het ons nie afgeskryf nie. Hy het sy seun gestuur om vir ons hoop te gee. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat U ons nie veroordeel het, nie die wêreld afgeskryf het, nie 'n streep deur die mensdom getrek het nie. Inteendeel, U sê, kom, ek wil julle red. Ek wil vir julle die ewige lewe gee. Ek wil vir julle hoop gee. Dankie daarvoor, Here. My hoop vandag is in Jesus, die ewige lewe, die ewige toekoms, nie hierdie tydelike nie. Dankie daarvoor, Here. En as ons swaar kry, Here, is dit net sodat ek my knie buig, net sodat ek my sonde bely, net sodat ek na U toe draai. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.